Verbeel jou 'n gemeenskap van mense wat saamwerk om gebrokenheid te herstel. Elke persoon wat jy ontmoet, het jou lief en jy vir hulle. Hoe sou jou denke, gevoel en optrede verander as jy in so 'n gemeenskap leef? Jesus nooi ons om by een aan te sluit. In Matteus 5 vers 14 sê Jesus: "Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie." In die antieke verbeelding was berge plekke waar hemel en aarde by mekaar aansluit, waar mense die gode kon ontmoet. Die antieke Hebreërs het berge verstaan as unieke plekke waar God en mens ontmoet en as vennote saambly. Abraham het goddelike toetsing en seën op 'n berg beleef. God nooi Moses teen 'n berg op om instruksie te ontvang en die profeet Jesaja gebruik bergbeeldspraak om te droom van 'n dag wanneer die hemel op aarde spasie verder as die berg sal versprei, die wêreld vul met God se koninkryk en die boosheid oorwin. Dit maak Jesus se onderrig opwindend. Hy sê dat hemel en aarde deur mense verenig word, deur ons. Wanneer Jesus sy volgelinge 'n stad op 'n berg noem, sê hy dat hulle die bergspits ervaring na die wêreld bring. Hy nooi ons om mobiele berge te word en stukkies hemel op aarde te skep so ver ons gaan. Ons doen dit deur ou maniere waarop ons teen vyande veg te los en Jesus se praktyke om die wat honger is te voed, regverdig te lewe en mense geduldig lief te hê aan te leer. Wanneer dit gebeur, skyn die lig van God se weg wat na ware lewe lei deur ons en word die donkerte verdryf. Kom vind maniere om mobiele berggemeenskappe te wees en God se koninkryk te laat skyn op aarde, net soos in die hemel.